Môre julle, welkom by Relationship Week nommer 3. Jy al ooit gewonder, jy weet, as jy daai mooi meisie sien of die sexy ou en dan dink jy, ja, ek kan die res van my lewe saam met daai ou spandeer. En baie keer gebeur dit. Twee ontmoet mekaar, is baie mooi, maar hulle vind nooit uit wat regtig binne in hulle aangaan nie. En dan kry jy iets, en dis 'n woord wat eintlik baie, baie snaaks is, maar hulle noem dit domestic violence. Nou, hoe kan mense wat dan so lief is vir mekaar eintlik mekaar begin slaan en begin seermaak en tot op die punt kom waar hulle mekaar doodmaak? Kom alles daarop neer dat hulle weet nie wat binne in die ander persoon is nie. En hulle jaag die uiterlike na. Hier is jou myth, het gaan nie altyd oor die looks nie, maar het gaan oor wat binne in die persoon is. In Lukas 6 vers 45 sê dit daar dat dit wat jou hart van vol is, dit wat jy mee vol maak, is wat uit jou gaan uitkom. Die ou spreekwoord wat sê, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Nou, sodra daar 'n bietjie tension kom en julle begin stamp aan mekaar, dan spoel hierdie goed wat binne is, kom dan skielik uit. En is nie meer in die mooi hank wat daar staan nie, maar is die vuil gemors wat uit sy lewe uitkom. Maak seker dat jy die persoon leer ken van binne af en nie net gaan vir die looks en dit wat mooi is nie. Daar is waarheid in 'n ou liedjie wat gesê het, if you wanna be happy for the rest of your life. Jy ken die res van die woorde. Gaan lees gerus daai skrifgedeelte en ek sien jou weer môreoggend vir nommer 4.